Daar. Goeiemôre. Ek staan hierso by Vondelrus by die eienaar Pieter van Schalkwyk. Hy is die eienaar van Vondelrus. Ek wil hê hy moet net gou vir ons bietjie vertel, bietjie meer inligting gee oor Vondelrus. Laat ek net die kamera draai. Daar is hy, Pieter. Goeiemôre oom Herman, ek is bly julle manne het vir ons kom kuier hier by Vondelrus. Dit is altyd vir ons 'n voorreg om julle hier by ons te hê. En baie geluk met daai mooi visse wat oom hulle gevang het ook. Dis nou lekker koud hierdie tyd van die jaar, so die groot vis kom uit. Ja, nee, ons het is baie bly dat ons weer die oord aan die gang het. En sonder julle ouens is dit vir ons onmoontlik om aan die gang te bly as julle ons nie kom help met bemarking en daai klas van dinge nie. Ons waardeer elke oomblik wat oom hulle vir ons doen. En ek sal ook voorstel, die mense moet gaan kyk by lekkervisvang.co.za. Gaan ondersteun oom Herman se website. En dis 'n baie goeie website. Hy doen baie goeie bemarking vir ons hier by Vondelrus ook. En nogmaals baie dankie. Dan wil ek ook net sê daar is 'n uitbreiding op pad hier na Vondelrus toe. Hou ons website dop en oom Herman se website, ons sal dit vir julle opsit en dan sal julle sien waaroor dit gaan. En ek gaan net so 'n bietjie praat oor die kompetisie wat ons nou in die gang het. Ons het dit goed gedink, ek en Sonet, om 'n kompetisie te launch vir al die hengelaars. Ons wil net 'n bietjie teruggee aan die hengelaars. Wat begin die 1 Junie het hy beginne tot die 30ste Augustus en dan die 10de September gaan ons die trekking doen. Dit gaan oor die ou wat in daai tydperk, al die hengelaars wat in daai tydperk hengel by ons en die grootste vis vang en sy foto neem en van die vis 'n foto neem en sy gewig 'n foto neem vir ons. En dan gaan ons kyk wie het in daai tydperk die grootste karp gevang en dan gee ons 'n chalet uit vir 'n naweek gratis dan. Dis die prys wat die mense sal wen. So ons het dit goed gedink om dit nou maar so ook vir die hengelaars bietjie terug te gee, want hulle ondersteun ons ook baie. Baie dankie in elk geval. Baie dankie Pieter. Mag julle geseënde dag hê en dan wil ek ook net, kom maar net gou draai. Dan wil ek net vir Pieter sê baie baie dankie dat jy my genooi het, laat ek hier by jou kon bietjie kom visvang en bietjie kom kyk wat werk hierso. Mense, regtig, julle kan maar Vondelrus kom besoek hierso. Baie skoon plek, netjiese plek, lekker hierso om vis te vang, groot visse hierso. So ja, gaan besoek maar met my webblad daarso, julle sal al die inligting daar kry, hoe om die boekings te maak en besprekings en al daai dinge. Daar gaan julle alles daar kry. Alle inligting wat julle wil hê, foto's is daar op van die oewers, alles is daar. Ek doen ook net 'n beroep op al die ander oewers, asseblief kom ondersteun ons. Baie, baie, baie dankie. Baie dankie Pieter, ek waardeer dit. En mag julle vooruit gaan en net geseënd wees. Nee, maar baie dankie oom Herman en julle is nou deel van ons familie, so ons sien julle weer binnekort. Dankie.